wijs toe. Ach, kom, dat ik wijs hoe je lekker naar je lijf kan skitten. Die dansvloer beweeg vanavond. Gaan groen, of je weet niet. Een lekker, lekker aand om niet te vergeten. Baie welkom by ons program van se Freddy Konsert van 2024. Ek gaan nou vir juffrou Lourens vra om die maand op 'n gepaste wyse te begin. Goeienaand, dames en here. Meneer Roy se visie vir 2024 van Brandwag is ons gaan vir goud. En daarom wil ek graag vir julle die volgende lees. Hier by Brandwag kan ons lag, ons kan luister, ons kan lief hê en elkeen van ons en selfs u wat hier sit is goud werd. Maar ons is meer as goud werd, want ons is wraggies, waggies se goud. Daarom sal u vanaand sien hoe elkeen van hierdie VLR-lede en vonkies werklik daarin straal. En daarom wil ek net sê baie dankie vir ons liefgevolle Vader. En is so gepaste vers wat ek vir julle wil lees uit Jesaja 60 vers 1. Staan op, word verlig, want jou lig kom en die heerlikheid van die Here gaan oor jou. Sluit asseblief die oë. Here Jesus, dankie vir elke vonkie, leier, personele en ouer hierdie woorde. Dankie vir u lig wat deur ons kan straal sodat ons die wêreld u goue lig kan wys. Amen. Ek stel graag weer vir Venter aan die woord. Dames en here, ek wil graag vir die geleentheid gebruik maak om ons agente, mevrou Abenan, ons beheerliggaam en ons personeel van Hoërskool Brandwag baie welkom te heet. Dit is werkelijk een onderwerp om te sien hoe u ons graad 12 jaar sowel as ons nieuwe volgens so goed ondersteun. Baie dankie daarvoor. Dan aan u ouders, uit my hart wil ek vir dankie sê vir al die ure wat u opgeoffer het met ons volkies hierdie laaste 2 weke. Ons het 'n volle 6 dae en 2 saterdae geoefen en ek dink dit het vir u gevoel soos 'n leeftyd. Elke keer as jy vir vriende 'n boodskap stuur en sê ons oefen tot 4:00 dan het hulle hoor geraak. Ek wil julle verskriklik baie dankie sê vir julle opoffering en tyd en dat julle seker gemaak het dat julle kinders by die oefening uitgekom het. Ons wil graag vir julle vanaand 'n goeie produksie aan op die plan te sit en glo dat ons dit wel gaan doen. Dan wil ek ook van hierdie geleentheid gebruik maak om vir ons graad 8 leerders wat nou huidig in die agtergrond staan, baie dankie sê vir hulle positiewe gesindheid. Hulle is 'n pragtige, pragtige groep leerders en ek wil vir u as ouers dankie sê vir die opvoeding wat u in hulle gesit het om hulle ook vandag hierso te kan hê en dat hulle ook die aansoek met ons sal geniet. Dan wil ek baie baie dankie sê aan die graad 12 JLR leerders wat eigenlijk die kinders oppas en wat hulle die danspassies geleer het. Dames en here, hulle het nou al ure ingesit van hulle kamp tot nou en regtig hulle afwesigheid hier agter wil ek vir hulle baie dankie sê. Dan wil ek vra dat Zarnel asseblief vorentoe sal kom. Zarnel is 'n fenominale VLR-lid. Sy word vandag 18, dames en here, en sy het gekies om haar aand op te offer en by die skool te wees, want dit is haar verpligtinge. So Zarnel, juffrou sê vir baie baie geluk met jou verjaarsdag en ek wil vra dat mamma asseblief na die verhoog toe sal kom om vir jou 'n stywe drink te kan gee en jou blommetjies binne raak. Dames en here, en dan
so'n konsert kan nie op die plante kom sonder 'n paar mense se harde werk nie. Ek wil baie graag van hierdie geleentheid gebruik maak om almal te bedank. Eerstens baie dankie aan Tannie Annetjie en Tannie Zelda wat altyd help met die finansies en die paartjies. Ons waardeer julle opreg. Dan baie baie dankie aan meneer Lamskaffie wat vanaand vir ons die video-opname maak van die konsert. Hou asseblief julle WhatsApps dop, ons sal julle inligting raak oor die video baie spoedig gee. Dan baie baie dankie aan meneer Henderson wat gedeel het vir die saal, die skoonmaak en die sitplekke. En dan 'n baie baie groot dankie aan Jandre en Jayden. Jandre, ek gaan nou vra dat jy vorentoe kom asseblief. Dames en here, hierdie is 'n jong man wat ons in graad 12 het. Ek moet vir julle eerlik sê, hy is my linkerhand, hy is my regterhand, hy is my bohand, hy is my onderhand. Ek weet nie wat rampag sonder hierdie man volgende jaar gaan doen nie. Alles wat julle vanaand gaan sien op hierdie skerms, die klank wat julle gaan hoor, die musiek wat gedoen is, alles het hierdie man eie hande gedoen. Jandre, jy verwaardeer jou ongelooflik baie. Jy's 'n fenominale man. Ons sien uit om te sien wat jy in die toekoms gaan doen. Hier by Brandkas gee ons knopies vir waardes en ek wil graag vanaand vir jou die knopie van respek gee wat jy vir ongelooflik baie en juffrou waardeer jou harde werk ongelooflik baie Alicia. Ek waardeer jou insette, ek waardeer jou tyd, ek waardeer rondry en vir jou gee ek vanaand die baaltjie vir hard werk en tyd wat jy in werk het en Here neem vir u. Dankie. Men mense kan by jou hemelsin kom. Jou bemarking was daar. Juffrou het jou hierdorsin en jou wittigheid verskriklik geniet en ons gaan dit definitief vanaand in die konsert sien. Baie dankie vir jou harde werk. Ek gee vir jou die baaltjie van respek van jy verdien dit weer en weer. Baie baie dankie. Dames en here, dan op daardie noot, baie baie dankie vir my onderwysleiers, my VLR en graad 8 vir julle harde werk. Julle is van onskatbare waarde vir my. Ouers, dan gaan ek die vrou gaste sit asseblief julle selffone af sodat julle die konsert kan geniet. Julle is welkom om foto's te neem, julle is welkom om video's te neem, maar hou net asseblief die klank af. Wat nie moet afwees nie is asseblief julle entoesiasme. Skree en cheer vir hierdie kinders. Hulle leef van julle energie af. So al hoe meer julle skree, al hoe meer energie het hulle jou probeer. So dames en here, sonder om nou verder julle tyd te mors, gaan ek dan nou vir julle sê, dit is my voorreg om 2024 Groenie Konsert produksie aan julle voor te stel. Gaan groen of gaan huis toe. Waar ons elke vonkie in 'n volwaardige baggie verander.
Jy weet mos wat sê, waar daar 'n vonkie is, is daar 'n vlam. En vanaand se show is aan die brand. Dames en here, ons is julle aanbieders, Keegan en Alicia. Kultuurbommens, akteurs, sangers, dansers en. Die lys is eintlik te lank om te noem. Veel te lank. En as jy dit kan glo, is ons boonop nog die hoofleiers van kultuur hoor. So heel toevallig. Dankie. Maar daar is nog baie werk wat voor lê. Voor ons hierdie pontjies gestoop kan kry. Ja, dis nog koue kola as jy my vra. Gepraat van oor daai musiek van hier. Dames en here, sit julle hande bymekaar vir ons pontjies. Mooi!
ek van my lig voet. Ja, ek ook een, net spa. Al die keer as ek 'n bal sien, maak dit so. Ja, jy het elke ander in 'n brandwag. Ek is wel brandwag, sê Dennis van my tuin. Maar ek moet ook steeds vol op die skoepe. Maar met dit in gedagte, my vraag aan jou. Wat is die sport waar jy vir 8 seuns wil kies? Seker nie rugby nie. Is dit die finale antwoord? Ja, ek is 100% seker. Beloof? Ja, ek is altyd 100% eerlik. Wel, jy is 100% reg. Want die R in Brampa staan vir rugby. I'm gonna go.
Dis wat ek kan nou leer. Ek het trek uit dat kan nie kan wag nie. Wel, ek weet nie of ek hou nie. Dis altyd die regte tyd vraag ek weer nie. Dis nie jou tyd speel dat nie. Wie leer nie, kom nie weer nie. Ek is baie sê en nou vir die pieselings begin. Dames en heren, ek gaan nie asjeblief my mede aanbieder. Hy grap sommer maar net. Hier by Brandwag gee ons nie net 100% vir ons akademie nie, maar ons bid ook daarvoor. Thank you.
iewers in die middel van Brakpan. Monja, ek moet jou eerlik wees. Ek wil graag wat nie gestel. Denk jy eerlik waar? Dit gaan werk. Ja, maar is dit nie bietjie oneerlik nie? Als ons gevangen worden. Je gaat mij niet zien! Stop dat! Give my
kom met ons hier. Maar sit nou net so, dan sien ons julle weer na die advertensie breek. Jy blyk iets vir een dame nie. Jammer dame. Wauw, kyk nou die respect van die harde waarde van Benoni. Dis die waarde wat ek in die trauma wil hê. Into the things I hate to talk about, but I act so full of focus.
Jy is besig om ons meters in die rooi te dryf. En ek is saam met jou voorsit. En dit is ons werk om die dele te maak wat ons wil. Wat stond jy ons? Sierstol. Ek weet nie wat maak of ek sierstol nie, wat maak hulle werk? Hardwerk.
Ek is seker, al die 44 Afrikaans sprekendes in die gehoor, voel dieselfde. Maar kom ons spreek nie daar nie, maar vier met jy. Kom ons wys dit, soos wat die boerboele hulle vleis wys. Alicia,
Ek weet ons kom wel toe die weg nie, mekaar, so gebruik mekaar as slaansakke. Maar ek dink jy is 'n oulike en mooi meisie. So kan ek die lankie ou wees en jy was my baie tyd. Thank you.
Afrika en vaar. Jesus.
die program gekom, veilig bly asseblief huis toe. Julle is meer as welkom nou te gaan.